Okay, so sy vorige stel is, ek is Jan van Dinge. Ek is skrifstuurder by Geiger in Suid-Afrika. Hier is jou vandag die ijsbrekertje, die tweede ijsbrekertje, is kijk my speel. Ja. Ek het my los van die video oor. Regime met energie. Massimo. Ek ren dat hee. Grazie. Ha mangiato il cimino, eh? No. Senta, mi sa dire che lo facciamo adesso? Andrò. Sette in quarto. Ma sono sette e un quarto spacchiato, ti credi? Ma lei come fa a leggere l'ora nelle palle del suo dito, scusa? Ma io ragazzo, sotto c'è il campanile. Ok, da me stiamo a te fare un taglio, ok. Daarste gesprek, denk ek het ons al redelijk baie gehoor oor drukbeweiding, die toepassing daarvan, hoe die goed werk. Ek wil vinnig praat oor Geiger, wie ons is, wat sy producte ons het, en die belangrikste van alles is, hoe ons producte werk. Want op die keer is daar een wanpersepsie in die machine en wat hulle kan doen. Kijk, Geiger is een, excuse, dames en heren, dis ongelukkig genoeg Brits, so ek praat in Engels het self gedierig, en uit my gesprek en saamlik in Afrikaans wees. Geiger is die Nieuw-Zeelandse maatskappy, ons is gebaseer in Hamilton, in Nieuw-Zeeland. Ons is twee afdelings, wat focus op sekuriteit en op animal management. Ons CEO is Sir William Geiger, hy het 82 jaar gelede, het hy begin om energie, hy het eindelijk aanvankelijk implemente gebouw, so hy kom uit boerdery agtergrond uit, en toe het hy die eerste energizer gebouw as gevolg van 'n perd wat sy ou deurval weer vol duiker gesit het. Dis waar hy toe aanvankelijk vandaan gekom het. Geiger het oor 1000 mense wat in 130 lande werk, soos is 'n relatief groot maatskappy en sisteemtjie naas maatskappy. Daar sal jy ook sien dat 7% van ons globale revenue in die jaar gaan aan navorsing en ontwikkeling. So die machientjies wat ons in die markt sit, is getoets, getraal, getest, wat is uitgehaal, so ver as wat ons kan. Kijk, ons kyk vanaf na waar ons gaan kyk, ons gaan kyk na Walsynings, vanaf na oor, net so vanaf na oor praat, jy die verskillende heilings wat jy kryk, permanente heilings, is jou Walsynings, die is geskaap permanente heilings. Die is geskaap specifiek, praat ons van om jou buiten die plaas toe te maak, in twee opsigte, een op ongewenste elemente te keer, dat hulle inkom. Geiger is die enigste maatskappy wat ons heilings in parallel kan monitor per energie wat hulle. Dan kyk ons na perde heilings en dan na sekuriteitsheilings in om die plaas opstaan. Ok, permanente heilings vannacht, die gebruike daarvan, soos ek nou gesê het, die omgeving boundary, om sekere areas uit te haal, voordele, dis permanent, dis kost-effectief. Dis die derde goedkoper om elektrisiteit op te sit, as wat dit is, om ook funksionaliteit op te sit. Dierebeheer, gemakkelijk om te hanteer, dis gemakkelijk om op te sit, ou het nie rarig rocket science nodig neem. Denk ek ook vanaf een foto van een wolksheiding, is een groot vijfheiding, is een oplet dat elke draad het een strategische opgesit om een strategische punt te hanteer. Daar was die heiling wat ek gepraat het rondom die beesheiding. Al wat jy nodig het is een live earth drive. Jy moet daar twee komponente saam sit. Kijk, nie soos die buitenkant, nie echter die ver van ons af nie, wat op staande heiling gemaakt is om dan
die eerste binnen hou en dan op geweest hulle my tuin. Die soos in die Noordkaap, waar hulle sikkel om jakkelse uit te hou en rooikaart uit te hou, daar sal jy sien dat hy jakkels draad gevat het en om plat neergesit het. Hoekom? Dit was nou die effect wat ons nou hier gedemonstreer het om die life en die earth die sikke te laat maak om die skop te verwissel. En dan is daar gruiers wat dan nie daar deurkom nie, daar moes vir jou rooikaart. Hy het vrug en voordat van die sekuriteitsheide. Kyk, verskeidbare heidens, krims, beeste, skape. Die prinsiep bly precies die selfde. Dit is nie die komponente wat hulle nie verskil. Verperde, jou huishoudelike diere, om Jack Russells uit naaste tuin uit te hou. Die drukbeweiding, waarvoor ons eigenlijk hier is vandag. Hier kan jy sien, is een voorbeeld van een heiding wat ons een moederlijn het. Staldraad, bijvoorbeeld die buiten eiland buiten om, en daar word net op jou skripkruising afgetak, op daai met jou eenmiddel van jou polywires. Die soos verskeidbare systeem, daar kan jylle die lis en daar kan jy sy oor sien vir daar die draai, maar het sy kom nie daar uit nie, wat sy die eilige respect vir daar draai. Ons kyk gauw daarna, kyk ons as jy skripkruising diep, wat sy komponent het jy om die systeem te maak werk? Kyk, punt 1 het jy jou handvasselkie. Dan het jy jou polywire, jou geleide, en dan kan jy jou training kaapies of jou ringtops, wat opkom, jou control, om jou draad op te wend. Dan daar mens het my sê, ja, ons wil sommer op een paal, soms op jou hand op. Daai staaldraad, of daai polywire, het staaldraadjes in die binnenkant. Zodra daai draadjes stap, breek hulle af. Jy gaan nie weet die kracht weer geleid word, as jy dit nie toets met die toetser nie. So jou katrol is hoofsakelijk om te keer dat jy draad nie knap en jy draad nie afbreek in die binnenkant. Dan het jy hier, natuurlijk jou energizer die met sy arm bent. Kijk. Verskalte, soos ek gesê, die principe is baie baie die selfde. Al wat verskil is op skape, het jy 3 lijne nodig. Ons het daarna die buitenkant gestaan en praat en sê, dit en hy het die systeem gekoop, maar dit werk nie vir die skape en die skape kom nog steeds deur. Die geheim van skape, een skape sal nie sommer oorspring. Een skape sal jylle probeer onder deur kry. En die oomblik as die skape sy kop deur, tussen die drade deur gedruk het, dan isoleer sy kop, dan is daar geen geluid in tussen. So die geheim is om die draadjie so op te stel, dat dit die skape in sy gesig staan, daar waar dan nie nie vol is, waar dan nie isolatie is. Hulle skop net een keer. Hulle skop net een keer en dan neer. Kijk, die skaapstelsel, soos wat ek verduidelik het, precies die selfde, jy kan net neer nodig om dan dit vol te maak tot 3. Jou paaltjies kon 7 meter uit mekaar het, omdat jy meer lijn het draag. Op jou beestelsel kon hulle 15 meter uit mekaar. Dan het ons een smart fence, vir meer vir het, ons noem die smart fence, dis meer vir een kleiner type area die, hy doen om 100 meter, hy oor dan net die energizer, maar die systeem PSK, jou draaikies, daar sal jy sien, daar sal weet voor jou van hoe ver die draaikies uit die klaarheid het wees, specifiek geskapen. Oontoe is nie nodig, daar is draaikies op sal getal gesit, vir wees en ver, maar daar is ook die voldoende geskapen. Jou smart fence is 100 meter, hy klaar al sy kaapies, sy drade, alles, alles het jy systeem pakket, dat jy nie kan kaapies achterlos in die veld. Kijk, kom ons kom gauw die punt van hoe energizer werk. Enige energizer het 4 komponente. Sonder een van die komponente kan jou systeem nie functioneer. A is jou energizer, B is jou aardpenne. Ek het hulle gedemonstreer hier so, hulle het die hele dag vastgehou, en die energizer was aan. Hoekom was hulle nie geskop? Want daar is geen return wat die loop kan toemaak, die cirkel kan toemaak om die skop te veroorsaak. So as jy nie aardsysteem in het, dan gaan die energizer nie werk nie. Een geroeste ysterpaal, en ek kry dit baie te denk, my sê, ek het een aardpaal in. Meer, wat het jy in as een aardpaal? Nie, hy het een oude ysterpaal in die grond gestaan. Wie van ons kan met 2 geroeste ysters tegen mekaar daai sluis, sonder dat jy die roest afbraak? Niemand, dit werk nie. Dit is die selfde principe hier so. So
So dit moet relatief skoon wees. Die ons gebruik gewoonlik of Delmas of koper. Kyk, en dan kry jy jou hier aan kabel, en dan deur die kabel van jou energizer af tot op jou op jou heide, en dan die derde een is die komponente op jou heide. Kyk, hier eens hoe werk die skok? Krag word op die deur die energizer opgewek. Hy sit nie konstant krag op nie. Hy skiet 'n impuls elke 1.2 sekondes. Hy sit die krag op die heide, kom op die heide, sodra die dier kontak maak met die heide, gaan dit ingrond tot by die aardpenne en dit voltooi die sirkel en dis wat die skok veroorsaak. Kyk, vinnig kyk ons energizers. So verskillende energizers van 'n 500 meter stelsel tot 'n 45 km stelsel wat jou permanente stelsel is. Ons M10000 wat ons groot masjien is, so 100 joule masjien, hier staan in die grootste energizer in die wêreld. Met sy kontrolplek, effects monitor, soos ek gedurig genoem het, elke energizer kan die heiding opdeel, jy kan op die heiding soneer in 7 zone, of 6 zone, excuse, en dan het jy jou toetsen remote, wat vir jou dan, as jy op die heiding druk, kan jy sê wat die richting jou fout is, en jy kan dan ook daarmee jou energizer afskakel van die fout af terug in die energizer toe. So jy hoef nie meer vir maat by huis te bel en te sê sit af en maat gedink, jy het die min geld op die kaart gelaai, soos hy gaan jou terugkrijg in die leer. Dit werk gewoonlik so. Okay, so jy kan dit self leer. Dan het ons batterij backup systeem, wat met die load shedding dit ek baie belangrik is. As daar die machine werk op 22, sodra die krag afgaan, skakel hy oor 12 volt toe en hy gebruik dan die 12 volt of toe die krag weer aangaan of toe die batterij maak is, maar die draafkrag ons daar op werk gewoonlik vir die stelsel, hy het ten minste 3 dae aangaan in die dienste fout. So jy kan ten minste 3 dae hanteer en as daar die krag aangaan, gaan jou batterij laaier die weer jou batterij vol maak en dan raak jy vir die volgende luidsheding wat dan gebeur. Hier is ons nieuwe reeds energizerpies. Kamer is baie opgewond is, ons het die energizerpies hier buitenkant. Ons het die klomp energizers, het goed al, ons het die klomp energizerpies, hier is ons die meest bekendste Gallagher energizer wat allemaal meer vertrouwd is. So wat New Zealand gedoen het, deel van my 7% revenue, navorsing en ontwikkeling het ons gesê, het ons rarig so baie machine in oorig, moet ons nie alles in een sit nie. So het ons opgekom met een mines battery cylinder reeks. So hy kan kracht werk, weet my dag, hy kan op batterij werk, en hy kan op oorskakel na solar koop. So het is allround. So ons is bezig om al die oude machines uit te placeer. Indien jy nog vandag een koop van die oude machines, kan ons om nog vir jou vir 7 jaar recht maak. Al ons machine het in 3 jaar waarborg, behalwe as die wereld op uitstraal, of as hy gesteel word, dan kan ek ongelukkig nie die bijdra daar toe. So, om gauw terug te kom na al die funksies toe, op die machine hier, lekker klein, compact, lekker hanteerbaar, hy kan ek die water vat, so as jy buiten sit en daar kom er een by oor, nie bekommerd is nie, die machine hier kan ek hanteer, hy is ook werk af. Kijk, daar is ons batterij reeks gewees, wat ons bezig is om uit te flaseer. Hulle, soos ek sê, ons het nou klompmachine wat ons gevang net met 4 machine. Dan ons sonkracht reeks, jou S100, ons het een S, die ouwe wat ons mens wakker gemaakt het, sy S20, sy 0.2 joule machine. Ideaal vir iets wat het redelijk klammeracht is, die grond is redelijk klammeracht, daar wat jy wil druk by. So is een klein machine, ideaal vir so 500 meter se polymaar. Hanteer het baie makkelijk, baie gerieflik. Dan gaan ons op na jou S40 toe, wat ons met die kilometer kan doen. En dan die baie gebouwde ding, ons S100, wat ons S200. Wat lekker is van die machine, hy het een ingebouwde sonpaneel, hy het een ingebouwde batterij. Die batterij op die groot machine hou omtrent so 7 dae, voordat hy herlading word. Hierdie houtjies hou so 4 weke. Met jou S100, ag jou S20 en S40, so batterij hou so 4 weke. So in die daar iets sal oorkom die sonpaneel, wat redelijk
net op sy net, maar die machientjies is rarig draakendaas gemaakt, so hy kan maar met die Afrika toestand hanteer. Die S100 is rarig baie oud, dat een baie bekende energizer. Ons het dit die hend die van vleer schoen in de hand gehoor, is 14 by jou. 14 van die machientjies by om die schoen het op sy skaap en op sy les. So, baie maat gebod, soos die S40, S20 waar ons gepraat het, en dan wil ek net ook vanaf praat oor ons polywires. Baie mense, soos Dinus het al gesê, die tent wil 20 kilos of jy wil 5 kilos doen op polywires. Die beperking neem nie noodwendig altyd op jou energizer. Die beperking neem 80% van die keer op jou polywires. Die polywires is ontwerp om 500 meter of maximum 1 kilometer te doen. Indien jy meer as dit wil doen, moet jy nog een stelsel gebruik. Dit gaan oor die weerstand wat op jou polywire is. Onthou, dis is polypropyleen wat geweef is en al staal draadjies tussen in wat die krag gelei. So dis gemaak vir oprol en afrol en skuif na volgende perseel. So hoe laer jou weerstand, hoe beter werk jou energizer, hoe beter werk jou polywire. Dit is een opmerk, as jy dan al binne in een handelskap waar of een interland kombinaat is van die polywire of die Gallagher product op die rap, draai om en kyk hoe las jy om. Gallagher is regtig gebruikersvriendelik, so alles wat ons doen, die ouders rin ons op die prentjies in. Die polywire is achter, as die polywire gebreek het, is hy nie tot niet nie, en kom nie weg nie, en net stand draaitjes weer las, en dan heb ek toe opgeef, dan gaan jy weer aan. Maar achterop die verpakking, sê hulle vir jou, wat die weerstand van die specifieke product is. Want hulle weet, hoor die weerstand, hoe korter afstand kan jy doen, hoe harder met die machine werk, die kracht weer te kry. Hoe laar die weerstand, hoe beter die product is. Kijk, dan het vanaf ons verskillende isoleerders. Al ons isoleerders is specifiek ontwerp om die kracht binnen te hou. In terme van, mens kan baie keer kracht verloor dier middel van inductie. Want wie van ons het al by een elektrische heining gekom, dan moet ons die hek oopmaak vir alles wat lekker nat gereen is. En jy vat aan die hek sonder dat jy aan die kracht self raak. En dan skop die hek die wit bak sit jy raak. Dis precies wat het is. Dis inductie, dis die magnetische veld wat die energizer opwerk, maar dan oorslaan in die aard toe, so dan discharge uit was, keer jou ook as jy die hek oopmaak. So al ons isoleerder is in goed, is specifiek ontwerp, is specifiek gemaakt, om met ons energizers daar te fungeer. Baie mense wil sommer een stukkie pijp oor een ysterpaal trek en een groot machine opzet, wanneer dit werk nie. Jy weet dit hoekom nie. Die energizer soek die naaste aan. Dit is een kwestie van maande, dan brand hy letterlik een gatsgrootse vuur op die kop, selfs die klein machine. Brand een gatsgrootse vuur op die kop en dan pas die pijp en dan soort die machine uit, jy loop op en af en jy kry jy vul. So die rechte product vir die rechte aanbieding. Kijk, dan sê ek altyd, dit is makkeliker op een keer te verduidelik hoekom kos jou product een prijs, as om aan mekaar verskoning te vraag vir slag product. Gallagher is rechtig die marktleier. Julle kry alle producte, mense kry goedkope producte, maar Gallagher is rechtig die marktleiers in die elektrisering en die elektrisering van huis. Kijk, enige vraag. Sit om op die 250 meter merk, so dat jou energizer, wat soos ek nou gesê, daar is weerstand in die
in daai polywire. So sit hom eerder in die middel van die stelsel te vir die masjien. Die ons masjien het glad nie hy te in middag. So hy eet terug om na die masjien middag. Hy sit slegs krag uit. So jy kan jou energizer enige plek op jou stelsel sit vir kiesing so naas moontlik in die middel. Want hoef hy nie deur al daai weerstand te werk. Indien mens sukkel as dit droog is, ek hoor dat jy dit aardpenne nat maak wat briljant is. Hoe natter jou aardpenne is, hoe makliker kom jou krag terug. So dit beter dat hoe meer effektief is jou energizer. Indien jy sou sukkel as dit regtig baie droog is, is om 'n aarddraad tussenin te span. So 'n gewone draad, jy sê nou jy is 4 of 5, vat een van daai drade en sit hom 'n aard, gebruik hom as 'n aard en konnekteer hom met die aard van die aardpen. Want wat maak ons nou? Ons trek nou die aardpen wat eintlik 500 meter weg is van die energizer af. Trek ons die aardstelsel, trek ons nou nader na die aardstaf toe, na die skop toe. So dit beteken as die dier nou teen die heining gaan druk, gaan hy lewendig en aard gelyktydig raak. So dan as dit baie droog is, maar die res van die tyd sodra jou aardpenne so klaar as moontlik is en daar geen kortsluitings op die heining is nie, dan kan jy masjien optimaal. Ons wil egter ook nie hê dat soos wat ek gesê het dat jou masjien werk volgens die weerstand op die heining. So as jy kom staan gras het wat teen die heining druk, teen die polywire druk, het dit 'n invloed op jou masjien. So die heining moet verkies word so skoon as moontlik. Kan ek nog vra? Ek sê baie dankie.